Goeiedag. In hierdie video gaan ons vir jou wys dat wortelsdeling baie dieselfde werk as vermenigvuldiging. Onthou, in wiskunde moet jy weerskante toe kan werk. Maar kom ons sê ons begin met wortel 36 op wortel 12. Kan ons een groot wortel gaan skryf en die 36 op 12 onder. 12 en 36 indeel wat dan 3 is en dan is dit wortel 3. Hier het ons nog een. Vierkantswortel van 100 op die vierkantswortel van 25. Kan ons een groot vierkantswortel vat en dan 100 op 25 onder hom skryf. Dit gee vir ons dan vierkantswortel van 4. Die antwoord is dan 2, maar dis nie die doel nie. Die doel van die video is net om vir jou te wys dat ons 'n deelsom met wortels as een som kan gaan skryf en hom dan uitwerk, of ons kan hom ook apart uitgewerk het. Die vierkantswortel van 100 kon ons as 10 gekry het, vierkantswortel van 25 is 5 en dan 10 gedeel deur 5 is ook 2. So daar is meer as een pad deur hierdie somme. Die volgende berekening is dan wortel 7 op wortel 25. Hierdie keer het ek die bokant behou, want hy wil nie gewortel word nie. En die onderkant weet ek die vierkantswortel van 25 is 5. Sou ek hom van hier af oor gaan skryf het onder een vierkantswortel, kon ek nie hierdie verder vereenvoudig het nie. Daarom is daar meer as een manier om hierdie dan uit te werk. So sal wortel 7 op wortel 15, as ek hom gaan skryf onder een wortel 7 op 15, nie verder kan vereenvoudig nie. Net so kan ons, indien ons die dermagswortel van 15 gedeel deur die dermagswortel van 5, dan kan ons 'n groot dermagswortel skryf en die 15 gedeel deur 5 daar hou. 15 gedeel deur 5 is dan 3, dan is dit die dermagswortel van 3 is die finale antwoord. En onthou dan, indien ons 'n vierkantswortel deel in 'n dermagswortel in, en hulle is verskillend, kan ons hulle nie onder een dakkie gaan sit nie, so ons gaan hulle apart uitwerk. Die boonste een gaan net bly, die dermagswortel van 20, en die vierkantswortel van 16 is 4. Hy kan nie verder vereenvoudig nie. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enigiets is in skoolwiskunde waaroor jy onseker is, kan jy vir ons die probleem aanstuur na hierdie nommer. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.